Hallo en welkom. Ek nooi om saam met my vandag se skrifgedeelte te lees. Hy het aan jou mens bekend gemaak wat goed is. Wat anders eis die Here van jou, as om net te doen wat reg is, om troue liefde te bewys en om nederig die pad saam met jou God te loop. Vandag saam verken ons die woorde om troue liefde te bewys. Nou op die vraag hoe ons moet lewe, is die antwoord nie net om lief te wees nie. Dit is nie net om deernis te hê nie, maar is om 'n liefde te hê wat volhard, wat betroubaar is, wat standvastig is. Dis 'n liefde wat nie maklik wegstap nie. Nou die Hebreëse woord wat vertaal word met troue liefde is ryk in betekenis. Dit beteken trou, goedertierenheid, standvastige liefde. En dis die liefde wat God keer op keer vir sy mense, selfs wanneer hulle van hom af weggedraai het. Om troue liefde te bewys, beteken dat ek nie net liefde wys wanneer dit my pas nie, maar dat ek myself verbind, selfs in moeilike tye. Dis 'n liefde wat nie op gevoel alleen gebou is nie, maar op 'n besluit. Ek kies om lief te hê. Ek kies om getrou lief te hê. En wanneer ons na Jesus kyk, sien ons hierdie troue liefde en hoe dit lewe kry. Hy was getrou aan sy disippels, selfs toe hulle hom faal. Toe Petrus hom verloon, kyk Jesus nog steeds na hom met oë van liefde en hy herstel hom. Hy het sy liefde volgehou, selfs aan die mense wat hom verwerp het. Hy het Jerigo se mense, selfs sy vyande, steeds bedien. En sy liefde het nie op die kruis, op Golgotha, opgehou nie. Want selfs aan die kruis sê hy, Vader, vergeef hulle. En Jesus kom wys ons, troue liefde gee nie op nie. Dit hou vas, dit bly staan en dit kies om ander se belange altyd voorop te stel. Nou ons kan maklik dink, dit klink mooi in teorie, maar wat beteken dit prakties? Wel, in verhoudings beteken troue liefde om daar te wees vir iemand. Nie net wanneer hulle jou gelukkig maak nie, maar ook wanneer dit moeilik is. Dis die ouer wat steeds by sy of haar kind staan, al maak die kind foute. Dis die huweliksmaat wat nie net die lekker deel van die huwelik dra nie, maar ook die uitdaging saamdra. In vriendskap beteken troue liefde om 'n vriend nie net te bel wanneer jy iets nodig het nie, maar ook om aan te hou bel wanneer daai vriend in 'n moeilike tyd is. Om teenwoordig te wees is selfs wanneer die ander een dit nie teruggee nie. En in gemeenskap beteken troue liefde om nie net my eie belange te soek nie, maar ook betrokke te wees by mense wat sukkel, by mense wat swaar kry. Dis om nie moed op te gee oor die toestand van my woonbuurt, my gemeenskap of my land nie, maar om vol te hou met klein dade van hoop. En nou as ons eerlik is, troue liefde is moeilik. Ons raak moeg. Ons voel teleurgesteld as ons liefde nie teruggegee word nie. Ons wil onsself beskerm. Ons stap weg wanneer dit seer maak. Maar dan nooi die Here ons, bewys troue liefde. Nie omdat dit maklik is nie, maar omdat dit wys wie hy is. Ons getrouheid in liefde weerspieël sy getrouheid aan ons. En so dink ek aan die paartjie wat ek ken wat al meer as 50 jaar getroud is. En hulle vertel dat hulle huwelik was nie altyd maklik nie. Daar's finansiële druk gewees, siekte, seer, teleurstelling. Maar hulle geheim was eenvoudig. Hulle het gesê, ons het gekies om lief te hê, al het ons nie altyd so gevoel nie. Ons het gekies om getrou te bly, want dis die liefde wat God ons kom wys het. En hulle verhaal is dan 'n getuienis, dat troue liefde nie altyd romanties of dramaties is nie, dis die eenvoudige, standvastige besluit om nie weg te stap nie. Soos wat ons gister gesê het, Micha se woorde is daar nie 'n las nie, dis 'n uitnodiging. Wanneer ek kies om troue liefde te bewys, ontdek ek iets van God se hart. Ek word herinner dat sy liefde vir my is nie wisselvallig nie. Dit verander nie van dag tot dag nie, maar is standvastig, dis seker. En wanneer ek kies om getrou te wees in liefde, teenoor my gesin, my vriende, my gemeenskap, wys ek iets van God se koninkryk. Ek wys dat daar 'n ander manier om te leef. Nie om weg te stap as dit moeilik gaan nie, maar om vas te staan in liefde. En ek wil jou nooi om vandag 3 maniere te soek om troue liefde te bewys in 3 kernverhoudings. Dalk eerstens
teenoor jou gesin of jou huweliksmaak. Doen 'n daad van liefde wat wys, ek is verbind, selfs in die klein goed. Jy weet dalk dat jou huismense se liefdestaal is, 'n woord van waardering of kwaliteit tyd, diep gesprekke of 'n daad van diens. Begin daar. En dan tweedens, teenoor 'n vriend of 'n kollega. Dink aan iemand wat dalk al lank wag vir jou, vir aandag of vir 'n bemoedigende woord. En wys vir hulle jy het nie vergeet nie. Dalk wil jy die telefoon optel en daai oproep maak. Of dalk wil jy selfs een stap verder neem en 'n tyd vasmaak om saam te kom. En dan derdens, kies om teenoor jou gemeenskap troue liefde te wys. Kies dalk 'n eenvoudige manier om te wys jy gee nie op nie. En dit kan so eenvoudig wees om in 'n gesprek te wees met een wat meegesleer kan word deur negativiteit. Maar wees die een wat vashou in hoop in jou gesprekke. Of dalk wil jy 'n verdere stap neem en betrokke raak by 'n projek in jou omgewing wat hulle beywer vir opheffings en geregtigheidswerk. Nou in jou tyd van gebed, kan ek jou nooi om vir die Here te vra om jou te wys hoe jy kan groei in troue liefde en op so 'n manier reg te doen. Kom ons bid saam. Here, U is die Here van troue liefde. En dankie dat U liefde altyd getrou bly. Selfs wanneer ek wankel, selfs wanneer ek U teleurstel. En Here, ek bely dat my liefde is soms kortstondig. Dat dit afhanklik is van hoe ek voel of wat ek daaruit kan terugkry. Here, leer ons om te leef met U hart. 'n Hart wat standvastig is, van volgehoue liefde. Here, laat my vandag getrou wees in my woorde en dade, sodat ander deur my iets van U liefde kan ervaar. Amen.